Goeienaand al die mooi mense. Vanaand lees ons uit Spreuke 5, die gevaarlike vrou. My seun, slaan ag op my wysheid. Dink goed na oor my raad. Dan sal jy self ook goeie oordeele aan die dag kan lê. Jy sal met gesag kan praat. Die onsedelike vrou kom met soet woordjies. Haar tong is gladder as olie. Die einde daarvan is egter so bitter soos gif, so gevaarlik soos 'n tweesnyende swaard. Haar pad lei na die dood. Elke tree saam met haar is 'n tree nader aan die graf. Sy gee niks om of jy reg lewe nie. Sy loop met jou 'n koers wat jy self nie eers weet waarheen dit gaan nie. My seun, luister na my. Moenie afdwaal van my woorde nie. Bly ver weg van hierdie vrou. Kom nie nader aan die huis se deur nie. Jy gaan jou lewenskrag aan ander afstaan. Jy gaan jou beste jare op 'n hartelose mens vermorsel. Buitelanders sal jou voordeel van jou besittings geniet. Jou swaar verdiende inkomste sal in die huis van die vreemdes beland. Jy gaan teen die einde van jou lewe lê en kreun, wanneer jou liggaam verteer word. Jy gaan jouself verwyt. Ek wou nie luister na vermaning en my steur aan teregwysing nie. Waarom het ek nie liewer geluister na wat die leermeester gesê het nie? Waarom het ek nie my ore oopgemaak toe hulle my geleer het nie? Amper het ek geheel en al in slegtigheid verval voor die oë van die hele samelewing. Drink die water uit die put, drink by jou eie fontein. Moet jou fonteine in die straat uitloop, moet jou water die pleine oorstroom. Hou jou water vir jouself, deel dit nie vir vreemdelinge nie. Laat jou eie fontein vir jou tot seëning wees. Geniet jou eie jong vrou, sy is die bokkie wat jy liefhet. Laat jou borste vir jou vreugde gee. Laat jou liefkosing jou hele tyd oorweldig. My seun, waarom sal jy meer gevoel raak met 'n slegte vrou? Waarom sal jy liefde by vreemde vrou gaan soek? Die Here sien alles wat 'n mens doen. Hy weeg elke tree wat jy gee. Die goddelose mens se eie sondes maak van hom 'n gevangene. Dit draai hom vas in sy eie sonde. Hy kan homself nie beheer, daarom gaan hy sterf. Hy verdwaal omdat hy dwaase dinge doen. Tot sover, môre lees ons Spreuke 6. Asseblief sal jy die video 'n like gee. As jy wil, kan jy hom deel na iemand wat jy dink wat dit nodig het, of andersins kan jy ook net 'n komment los. Mag jy 'n geseënde dag hê.